Ons is in Manenberg en in Bonteheuwel en in Hanover Park voor die criminal geïntegreer word hier in ons community. Ons stuur hom dan om te gaan bly in die Kaap. Of 'n lewe wag haar by Helen Zille. Dan moet sy kyk of sy tevrede gaan wees as hy die persoon dissipline en hy kom weer uit en hy skiet 10 keer meer as wat hy geskiet het die eerste keer wat hy weggegaan het. We don't want it anymore. We don't want it anymore. So sy gaan nie vir ons ceasefire koggie om vir hulle meer geld te gee om meer bullets te kan koop om beter te kan skiet nie. And you can say what you want to say this is a converted gang, ex-gang member. He must really prove himself to tell me he's converted, because in many instances ons het projects al hier in Manenberg gehad waar ons 'n ex-gang member 'n kans gegee het. Vra enige een in die straat. Ja, daar het vele gekom wat hulle wil geconvert het, maar die majority lê nou al in hulle graf wat vir hulle geconvert het, wat hulle net vir mense gewys het. Now I am rehabilitating myself. As long as if the money is there, I will do that. As die geld opraak, dan is ek niks te doen met rehabilitation. My concern is wel as ons die jong mense wat regtig wil uit gangsterisme wil kom, as ons die platform skep vir hulle to save them at least, then we are doing something, which means as hy nog nooit 'n offense gedoen het nie, instead om vir hom na Pollsmoor toe te stuur, wat ek glo is die uitpaaskool vir gangsterism, kom ons sit plekke in place where we speak to rehabilitation. Ons gaan kyk sy familie. Ons gaan kyk wat is sy omstandighede. Hoekom het hy beland in gangsterism? En so is a threefold change that you must do in able to help that child to pick up the pieces.